Haar Bloody Beerman, episode 17, en hierdie is die slot episode van hierdie boek. Dit is eintlik 'n baie kort episode. Dit gaan so. En daar stap Rikus en Elzaan finaal uit mekaar se lewe en woon vir 50 jaar daar langs mekaar terwyl hulle harte huil en hulle na mekaar hunker. Met dit dat elkeen te trots is om met mekaar te praat, kom die waarheid nooit uit nie. Elzaan het hom vergewe lankal, maar is oor hulle gevoelens wat hulle so deeglik wegsteek, dat dit alles verborge gebly het vir 50 jaar. Op Rikus se sterfbed, 2 dae na sy 86ste verjaarsdag, maak die 81-jarige Elzaan uiteindelik haar hart teenoor hom oop. Sy erken dat sy al vir hom begin omgee het op daardie aand toe Rikus saam met haar huis toe geloop het, daardie aand waarop Clarissa haar genooi het vir sy curry. Hy bieg dat sy hart reeds wou ingee toe hy haar trok so streng van Kleerskaia se oprit af weggejaag het, waarna daardie lieflike bruines van haar so begin sooi met van trane en seer kry. En van seerkry gepraat, daardie dag waarop die tonstene van die waanhuis mos geval het. Swaartekrag, jy weet, as daar niks onder hulle is wat dit kan ophou nie. Verstaan, dit was asof sy hart daardie dag onder daardie stene vergrys was, toe hy gedink het dat sy daaronder lê. Hulle kry toe 'n dominee om hulle te trou en toe hou hulle vir die volgende paar ure hande vas en leef gelukkig saam totdat die dood hulle skei, om middernag daardie aand. Die einde. Grappie. Maar hier is wat regtig verder gebeur het, die ware episode 17. Hoe is dit moontlik dat 'n man honderde vroue in sy lewe ontmoet het en dan op 'n dag besef dat net een van hulle regtig saak maak? Wonder Rikus, terwyl hy kop onderste bo terugstap na Kleerskaia toe. En kan iemand so stoksinnig wees dat jy deur jou eie toedoen en agterbaksheid die kanse versmaai het om daardie een beter te leer ken? Dit voel asof hy iemand aan die dood afgestaan het. En nou Rikus, draai jy die hele aardbol op die oomblik op jou skouers, of het daardie sondes van jou waaraan jy so hard gewerk het, jou uiteindelik ingehaal? Dit is Clarissa wat daar buite staan en hom inwag. Haar laaste gaste, Anton en Elmien en François het ook 'n paar minute tevore na 'n ontbyt hier weggery. Riet en Swaar het al vroeg vanoggend in die pad geval. Is jy nie honger nie? Vra sy ma. Nee, dankie ma. Nou wat gaan jy nou doen? Wil sy weet. Slaap. Want jy het maar min geslaap die afgelope klompie weke met die dat jy so besig was met aanjaag, wil ma sê. Met oorlogvoering, glimlag sy ma liefies. Wel, ek is 'n hond, ma, antwoord hy. Ons kan daaroor praat, as jy wil. Ek maak vir ons koffie en daar is nog van Amanda se lekker sjokoladekoek oor. Rikus huiwer 'n oomblik, toe stap hy agter sy ma by haar woonstel in. Eintlik voel hy 'n holligheid op sy maag en Amanda se koeke is legendaries. Maar vereers kry hy toe die ding van sy hart af en agter hom. Hy vertel vir sy ma die hele storie. Haar gesig bly uitdrukkingloos. Sy luister, al kry hy die gevoel dat sy dit reeds weet. Hulle gaan sit met koffie en koek op haar stoepie, en hy sit so dat hy kan afkyk op die stil huis langsaan. Siende, onsiende, half blind, want hy registreer nie. Dit is net 'n waas. Sy hele lewe is 'n warboel. En dit gaan nie meer vir hom oor die huis nie. Hy het die plek nie regtig nodig nie. Dit gaan oor die verlies van iemand wat hy verloor het, nog voordat hy haar gehad het. Iemand wat sy trouvrou kon gewees het. Die vrou wat hom nooit ooit in haar lewe weer wil sien nie. Hy kyk op in sy ma se oë. Hy het lanklaas voor enige iemand gehuil, maar sy trane lê nou vlak. Ek het haar lief, ma. Ek weet my seun. Ek moet met haar gaan praat.
Nee, nie nou nie, Rikus. Gee haar kans om oor die skok te kom. Gee haar kans om te besef dat die gevoel van veragting en haat, wat sy dink nou met haar gebeur het, eintlik net teleurstelling is. En dan, ma, dan hoop ons iets gebeur, dat julle albei tot inkeer sal kom. 'n soort besef, iets drasties. Ek weet ek verdien haar nie, ma, maar ek wens uit my hart. Ek weet, Rikus, maar gee haar tyd. Hoe lank, ma? Vir 50 jaar of langer? Nee, man, daar sal darm sekere ingryping of 2 voor die tyd gebeur. Mens kan nie 'n hele Sondag alleen in jou bed met jou gesig in die kussing deurbring, as jy nie meer trane in jou lyf oor het om te huil nie, besluit Elzaan, nie na die anti-klimaks van gisteraand se konsert in die restaurant nie. Dit is ook maar goed dat haar broer Benny so afgeskakel kan raak, dat seker klein dramaatjies los by hom verbygaan. Behalwe dat dit gevoel het, asof iemand 'n bak ys op haar kop omgekeer het en 'n dolk in haar hart gedruk het, weet Elzaan nou hoekom Rikus so onttrek het na daardie fantastiese een enkele soen van hulle. Hy was 'n oomblik meegevoer. Miskien het hy dit regtig bedoel, maar eintlik voel hy glad nie dieselfde nie. Hy gee nie 'n duiwel om vir die hondjie nie. Hy mik vir die halsband. Hy moet sy oë op die verseer hou, die groot prys, die huis. Elzaan staan 2 uur op, sy was haar gesig. Al hot, sê die man, het sy darm 'n soort verantwoordelikheid teens die enigste vriendin wat sy tot nou toe op die dorp gemaak het. Sy het meer tafeldoeke gemaak vir daardie kusdorp vrou as wat nodig was, en nou is daar nog 2 in haar huis, die mooiste 2, want sy kon eenvoudig nie van hulle 2 afskeid neem nie. Nou weet sy, een daarvan is bestem vir 'n baie spesiale persoon. Clarissa, Fourie. Teen 4 uur stap Elzaan oor na Claire's kaja toe, met die pakkie in haar hand. Terwyl sy stap, stuur sy 'n gebed op boontoe. Sy wil asseblief nie in Rikus Fourie vasloop nie. Sy druk die klokkie en die hek gaan oop. Clarissa kom langs die huis verbygestap. Dit is sy wat oopgemaak het. Rikus se bakkie is nie op sy gewone plek onder die afdak nie. Dankie tog, hy's nie daar nie. Elzaan beduie van ver af. Ek is jammer dat ek sommer net op die ingewing van die oomblik en ongenooid hier op 'n Sondagmiddag by jou opdaag. Ek wou eers bel, maar ek het mos nie jou persoonlike selnommer nie, en ek wou nie die gastehuis se nommer skakel nie, want jy was bang Rikus antwoord, en dan moet jy die foon in sy oor neersit. Ek verstaan dit. Hy's gelukkig nie op die oomblik hier nie, hy het gaan visvang. Maar jy weet, jy was al genooi vir Vrydag aand en is elke dag steeds welkom, so kom in Elzaan. Ja, oor Vrydag aand se uitnodiging, ek het daardie briewe eers Saterdagoggend gesien. Ag, Vrydag was in elk geval dol hier, verduidelik Clarissa. Dit was 'n verrassingspartytjie en dit het skielik gekom. Want jou kinders weet hulle kan niks vir jou wegsteek nie, dink Elzaan by haarself. Ek sou een of ander tyd deur die dag daarvan uitgevind het, sê Clarissa self. Dan het sy eintlik geweet dat ek gaan oorstap ook. Elzaan glimlag en sit die pakkie in Clarissa se hande. Wel, eerder laat as nooit. Veels geluk met jou verjaarsdag. Mag dit vir jou die begin van 'n wonderlike nuwe jaar en 'n lewe vol avonture wees. Dis 'n baie spesiale wens. Soms wens ek die avonture wil ophou, maar dankie Elzaan vir my pakkie. Ek het hier van binne af gestaan en jou laaste klompie knoop en doopwerke daar op jou draad bewonder. En toe besluit ek, so een wil ek een of ander tyd hê vir my stoeptafel. Hoe weet sy dat dit 'n tafeldoek is wat in die pakkie is, wonder Elzaan, toe die vrou die pakkie eers daarna oopmaak. En nou gaan jy ook 'n stukkie van my vriendin se heerlike klam sjokoladekoek geniet, so kom in. Ek was eintlik nie van plan om te kom kuier nie. Wel, niemand is veronderstel om op 'n Sondag alleen te wees nie. Behalwe as iemand se gewete hom so opgekoffie het, dat hy nou iewers langs die viswater staan en lyn nat maak. Maar ek sal nie name noem nie.
want ek weet dat jy nooit, ooit in jou lewe weer daardie naam sal wil hoor nie, sê Clarissa. Ek het gedink, sê sy. Wel, ek het eintlik gehoop, antwoord Clarissa opreg. Ek ken mos my seun, en ek het daardie aand met die ete gesien, dat sy hart so half en half verloor is. Dit was vir my nogal 'n skok om agter te kom met watter onderduimse planne hy vorendag gekom het, want dit is nie hy nie, dis nie my seun nie, geld was nog nooit sy baas nie, en ek beloof jou, hy is nie regtig skelm nie. Maandagoggend staan Elsaan op, dit is nou klaar, sy het klaar oor 'n man gehuil, tyd om die volgende deel van haar lewe aan te pak, die volgende 50 jaar, al is sy nou maar eers 31. Sy bel die mense by die herstelkliniek. Sy weet nie hoe vorder hulle met die aansoeke nie, maar sy onttrek. Sy kan nie. Sy is die enigste een, antwoord hulle haar. En sy is jammer om dit te hoor, sê sy. Maar sy kan nie nou hier by haar huis onttrek nie. Haar huis se verkoop gaan toe uiteindelik nie deur nie. En sy is nou besig met skadebeheer. So, weggaan hier, daar's nie 'n manier nie. Sy sal ook nie die huis kan verkoop teen die prys wat sy wil hê nie. Om lysies op te stel is haar volgende prioriteit. Nommer 1. Besluite oor die grootste seer oog op haar erf. Die waanhuis daar agter haar huis. Dit pas nie by die res van die plek nie en werk nie as 'n garage nie. Dalk moet sy dit sommer net laat platslaan. Maar dan, aan die ander kant, 'n 2.7 meter wye garage en 12 meter lange tonnel is dalk die ideale plek om woonstelle van te maak, met skuifdeure aan die noordekant. En daar trek sy weer prentjies en besluit maar dit kan nogal mooi lyk, en sy kan dit dalk laat inskakel by die huis. Die ander probleem is daar die krom en skeef kachel, waarin tant Betta dalk haar heel laaste rustplek gevind het. Maar eerste dinge eerste, sy stap uit na die waanhuis. Ten spyte van die donker wolk wat oor die plek gehang het, het Sam en die bouers haar kruiwa en bougereedskap daar gebeere in die aande. Baie netjies, alles mooi uitgestal en bymekaar. Hulle gaan weer hier kom werk, beloof hulle, sodra haar geld reg is. Ja, want dit is die ander probleem wat intussen opgeduik het. Sy het hierdie huis gekoop met die geld wat sy vir haar ander huis in Johannesburg gekry het. Die wins moes gesorg het vir verbeteringe. Dit en haar oortrokke fasiliteit, wat ook nou besig is om sy Moses te te kom. Nou is die wins ingesluk deur al die twak wat hier skeef geloop het. Verlede week het sy haar bankbestuurder gebel en gevra om 'n paar rand op die huis te leen. Hoeveel is 'n paar rand, wou hy weet? 200, het sy begin. Geen probleem nie, Elsaan, ek lig jou oortrokke rekening met 200 rand. 200.000 rand, het sy gesê. Elsaan, nee, jongie, jammer, maar ek doen dit in jou eie belang. Daai huis is reeds oorlaai. Terwyl ons nou hier sit en praat, het ek jou bankstate getrek. 6 maande sin. Daar was 300.000 rand in jou rekening na die verkoop van jou vorige huis. En dit het soos wyn in die sand weggesyfer. Die afgelope 4 maande het daar een keer 'n kleinerige bedragie ingekom. Want ek werk aan 'n besigheid, man, 'n kunsretreat, het Elsaan verduidelik. Ja, so sê ou Benny vir my, maar hy is nie baie positief daaroor nie. Luister Elsaan, vergeet van 'n banklening, die rente is te hoog. Praat met jou Ben en jou Paale. Vergeet sy mis elke keer dat die bankbestuurder een van haar broer se beste vriende van skool daar af is. Nee, ek gaan nie geld by mense leen nie, en moet asseblief nie nou na Ben toe hardloop en hier oor skinder nie. Dit is heeltemal oneties van jou, om my geldsake met hom te bespreek, al is hy my broer, ek sal jou aangee. Ek het nie met hom daaroor gepraat nie, hy het dit so terloops aan my genoem, en hy wil nie die geld vir jou leen nie, hy sal dit vir jou gee, maar beslis nie 200.000 rand nie. Hy spreek het so afgemete aan, dat het
klink vir haar asof dit selfs veel meer is as wat dit regtig is. Asof sy so pas gebieg het, dat sy 'n ou tannie se laaste spaargeldjies uit haar rekening probeer verduister het. Nou sal sy maar self iets aan die saak moet doen, want sy het sommer net daarna gegroet en die foon neergesit. So al moet sy leer om stene te lê en self die skuifdeure in haar simpel waanhuis se noordekant inbou, sy sal dit doen. Elzaan trek die kruiwa uit. Sy vat 'n 50 ton bytel en sit dit op die kruiwa. Langsaan sit sy die 150 ton hamer neer en toe stap sy met kruiwa en al daarmee deur die een deur van die kant na die agterkant van die waanhuis. Die waanhuis is so 10 meter in die erf van die voorkant af en staan feitelik tot op die agtergrens van haar erf. As sy hier deure inbou, kan dit verbykyk daar deur na oorkant, na die mooi plaas aan die ander kant die highway. Die stene is so krom en skeef gelê, dat dit amper bekoorlik lyk. Soos 'n ware kunswerk uit Afrika, besluit sy en staan terug, en toe trap sy vas, en slat die eerste paar houe, bytel en al, om van die stene uit te haal. Elzaan weet dat sy waarskynlik lintels bo aan die skuifdeure ook sal moet inbou, as sy die dak van hier af wil oplig daarna. Dat is sekere goed, waarvoor sy dalk 'n bouer ook sal nodig kry. Maar soos nog die heeltyd is haar eerste prioriteit om eerder te spaar. Van haar 50.000 oortrokke rekening is daar ook nog net 40.000 beskikbaar, en sy sal nog moet meubels ook koop vir haar nuwe hotelletjie, as sy 'n backpackers hier wil oprig. Elzaan kap so al wat sy werd is. So hier en daar kom 'n steen uit. Die goed sit vas, al was daar nie juis ruimskoots van die dienste van sement gebruik gemaak om hulle vas te sit nie. Inteendeel, sy haal 'n steen uit en sandsif af. En hoe groter haar gat raak, hoe makliker kom die stene uit. Totdat daar skielik 'n yslike kraak in die muur bokant haar gebeur, waarna min of meer 7 ton bakstene deur swarte krag afgebring word aarde toe. So sou dit geklink het, as die aarde die hele huis en garage ingesluk het, besef Elzaan, terwyl die stene haar kruiwa verpletter en sy gillend probeer om daarvan pad te gee, te vergeefs. Wat kap die vroumens so? Vra Rikus vir Valentino en Dada, wat in die kombuis besig is om die 2 skottelgoed wasmasjiene leeg te maak. Ek dink sy slaan die garage plat, daai ou lelike ou gebou. Sy, alleen, vra Rikus, en skink vir homself 'n beker koffie uit die koffiemasjien. Ja, Sam en sy manne het vir Sipho gesê, dat die vrou se geld eers op is. Sy sal hulle later weer laat kom, as die bank vir haar geld leen. Nou werk sy seker maar bietjie alleen. Ok, Rikus stap op die kombuis se stoep uit, en daar gebeur dit. Presies net soos wat Rikus nie geweet het, dat dit kan gebeur nie. Daar, 'n bietjie meer na die agterkant van die seeroog waanhuis langsaan, begin die aarde dreun. Daar is 'n donderslag en 'n onaardse gil van iemand, wat duidelik, saam met die gebou, reg in die aarde insak. Elzaan, o nee, Rikus sit sy beker neer, op 'n plek waar daar nie 'n tafel of 'n muurtjie is nie, en dit val in skerwe en in 'n koffieplas daar op die stoepvloer. Hy kyk nie eers waar nie, want hy's al besig om oor die muur te vlieg. Hy hardloop na die waanhuis, daarna, daar waar die sinkgat nou begin het. Hy roep nie haar naam nie, dit skeur uit hom uit. Elzaan, o liewe Vader, asseblief, net nie Elzaan nie. Hy sien 'n stukkie kruiwa uitsteek, die ding is plat, dit is van metaal. Hoe lyk die vrou se liggaam, wat nou hier onder al hierdie puin lê? Want daardie gil, wat so stomp afgebreek het, beteken net een ding, sy's dood en onder die rommel begrawe.
Hy moet haar liggaam hier uitkry. Met sy kaal hande begin hy grawe, terwyl die een kreet na die ander uit sy liggaam skeur. Dit kan nie wees nie. Dit kan nie alles net so eindig nie. En toe hoor hy sy naam, daar van die agterkant van die huis af. Rikus! Hy vlieg om. Elzaan! En toe die trane eers kom, kan hy dit nie meer keer nie. Hy hardloop na haar toe, vou haar in sy arms toe en trek haar teen hom vas. My liefling, Elzaan, dankie tog, steun hy. En toe hy voel hoe sy verstyf, laat haar eers weer gaan. Hy vra, wat het gebeur? Ek wou 'n opening hier maak vir 'n skuifdeur. Gedink hierdie kan 'n lekker oop plan selfsorg bachelors woonstelletjies word. Ja, dit is nog 'n goeie plan, erken Rikus. Jy moet dit absoluut doen. Ek kan nie, my geld is op. O, dit is jammer. Toe het ek gedink, Rikus. Wat het jy gedink? En dit is slegs vir besigheid, Rikus. Sy beduie na haar kombuisdeur toe. Wil jy instap? Dan gesels ons. 'n Goeie voorstel, besef Rikus toe hy later terugskap na Kleerskaya toe. Hy weet mos, dit kan werk. Hy gebruik 'n gedeelte van die geld wat hy sou wou leen om haar huis te koop. Dan koop hy aandele in hierdie nuwe backpackers hotelletjie wat nou langsaan aan die gebeur is. Dit sal betaal vir die bouwerk en om die waanhuis hier agter in 3 selfsorgeenhede te omskep. Die plek word nie afgebreek nie. Daar is heeltemal genoeg parkeerplek vir 'n passasiersbus aan sy voorkant, het hy nou gesien toe hy dit afgetree het. Die voorste gedeelte van die huis word 'n eet- en sitkamer. Die eerste 4 slaapkamers word slaapplek met bank, beddens en Rikus verskaffie meubels. Die hoofslaapkamer word Elzaan se woonstel en sy sal die administrasie van die plek self hanteer en behartig, want helaas, vertroue kom stadig as dit eers vertrap is. Hulle sit 'n week later in Middelburg in Henry se prokureurskantoor en Benny is by. Hy het spesiaal van Pretoria afgery. Daar sal kontrakte opgestel word en 'n behoorlike besigheidsplan in plek gekry word. Reg voor die huis aan die hoofslaapkamer se kant sal Rikus 'n studio laat oprig. Dit gaan ook dien as 'n galery. Maar veral gaan sy mense daar laat kuns doen. Hulle gaan kom, daai mense wat wil kom kuns doen, eendag, sy hoop, sy glo. Maar voordat hulle opdaag, kom iemand anders toe, terug. Tante Betta Stein. Haar affære met die ryk magnaat van Johannesburg is verby. Sy soek hom nou. Gelukkig is Clarissa ook daar, toe sy hom kom soek het. Nie die huis nie, haar ou man. Waar Clarissa haar met tasklere en al in haar Audi gelaai het en by haar man in die aftreeoord in Middelburg gaan aflaai het. 'n Goeie ding, oom Steintjie was vreeslik bly om haar te sien, want nou kwalifiseer hy vir 'n dubbelkamer. Laat weet Clarissa vir Rikus, toe hy gereed maak om terug te stap na Kleerskaya toe, want hy hou mos self toesig oor die bouery hier, aan Elzaan se kant. Hy stap by Elzaan se hek uit, en terwyl hy wag dat Kleerskaya se outomatiese hek voor hom moet oopgaan, toe gebeur daar iets. Toeval? Of is die tyd nou reg? Dit is asof hy en Elzaan al hoe nader aan mekaar begin beweeg. Hy wens om haar in sy arms te hou, en hy kan in haar oë sien, dat sy dieselfde voel. Sy gee om vir hom. Op daardie oomblik hou die paneelwaantjie, wat Kleerskaya se bestaande bestelling blomme kom aflewer voor die hek stil. Hy stap nader en wag dat hulle die blomme moet indra. Wanneer hy teken vir die blomme, vra hy, is hier enige oortollige bosse blomme en rangskikkings hier binne in julle waantjie? Ons ry altyd ekstra blomme saam, net vir ingeval. Wat het jy in gedagte, meneer Forrie? Hierdie is nogal 'n ingeval, lig Rikus hom in en kies 'n bossie waarvoor hy teken. Wanneer die waantjie wegry, laat hy Kleerskaya se hek eers weer toegaan, waarna hy omstap na Elzaan se huis toe.
Hy maak die Lendelamme hek oop. Die hek, wat in die volgende week deur 'n outomatiese hek vervang gaan word, met 'n muur langsaan. Hy stap weer deur. Elzaan wil net in die bad klim, toe haar voordeurklokkie weer lui. Sy trek haar somersjapon oor haar onderklere aan en stap na die voordeur toe. Wanneer sy deur die loergaatjie kyk, sien sy dat dit die aantreklikste man in die heelal is, wat met 'n reuse bos rooi rose daar in sy hande staan. Sy pluk die deur oop. Dit moet nou na haar kant toe gaan, pleit Rikus, want ek het jou lief, Elzaan. Dit is lankal daar, Rikus, by daardie punt, want ek voel dieselfde. Ek het jou ook lief. So ek is vergewe, vra hy. Lankal, ek weet mos nou, dat ek jou met my hele lewe en alles wat hier is kan vertrou, antwoord sy. Met 'n sug laat sak hy die blomme tot op die grond. Sy arms gaan oop en sy stap in. Hy soen haar nie dadelik op die mond nie, hy soen haar eers liggies op die voorkop. Sy moet keer dat haar mond nie 'n jaloerse trekkie om die hoeke kry nie. Hulle smag moes nou al lankal om onvoorwaardelik deur hom opgeëis en gesoen te word, en nou kry haar voorkop dit eerste. Maar toe vind sy lippe die pad oor haar neus en tot op haar mond. Wanneer sy uiteindelik kan asem skep, trek sy hom aan die hand agter haar aan na haar woonstel. Ek is vuil en vol sweet, keer hy. Wel, ons bad is getap, antwoord sy. Daardie nuwe, yslike groot hoekbad in die vorige aantrekkamer. Later, daardie aand bel Elzaan vir Benny. Sy nooi hom en haar maale om Kersfees by haar te kom deurbring. Daar is iets baie gewigtigs wat sy met hulle wil bespreek. Moet bespreek. Gewigtigs? Wat sal dit wees? Jy trou nie dalk nie, vra Benny bekommerd. Ja, Benny, ek trou. Moet net nie vir my sê dat dit met daardie blerrie buurman van jou is nie. Ja, Benny, ek trou met Rikus, my einste blerrie buurman, antwoord sy. Die einde, en dankie dat jy na hierdie boek geluister het. Onthou, op die YouTube kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories, #audioboeke, onder podcasts, vind jy heel wat ander volboeke wat reeds klaar voorgelees is ook. Jy sal hulle ook op Facebook vind. Afrikaanse liefdesverhale en stories, 35+ en stories, #audioboeke, en dan ook op Afrikaanse audioboeke en stories free. Dankie.